Hartlike goeiemôre. Ek groet julle almal vanoggend in Jesus Christus se naam, die naam bo alle name. Ons prys die Here vir die wonderlike voorreg om deel van hierdie splinternuwe skepingsdag te kan wees en vir die wonderlike voorreg om harte met mekaar te kan deel, vars brood uit die oond van my hartkamer uit, vars gebakte brood. En ons eer die Here vir die voorreg om deur sy Heilige Gees gelei te word, laat die Here ook deur insig en wysheid, laat ons mekaar bemoedig en mekaar ondersteun en daar wees vir mekaar. En ja, die woord sê dit wysheid om die Here te dien en insig om die sonde te vermy. Ek gebruik graag hierdie geleentheid vanoggend om ook my hart te deel oor hierdie fantastiese dokumentêr wat gemaak is oor Devilsdorp. Die meeste van julle wat dit gekyk het sal weet dat dit eintlik fantasties gedoen het en dat dit 'n paar ek wil amper sê halfhartige Christene geskok het om te dink dat so iets kan gebeur in ons samelewing rondom ons. Maar ek wil vandag vir julle sê dat daar's baie mense wat so lewe. Hulle is net, die ander klomp is net uitgevang. Maar ek wil vandag 'n paar baie baie waardevolle lewenslesse en geestelike wysheid met almal deel, juis omdat ons in hierdie kringe werk, wat ons in hierdie dieptes werk, veral geestelik, wat vir my uitgestaan het. Ek wil eers net die mense geluk wens, elkeen wat deel was van hierdie produksie, wat 'n inset gelewer het, wil ek dankie sê vir 'n fantastiese dokumentêr. Ek dink dis verskriklik goed gedoen, daar's verskriklik baie moeite in die dokumentêr ingesit. Iets wat vir my uitgestaan het op die ou einde van die dag, is dat die geestelike leiers wat betrokke is in hierdie dokumentêr, iets wat vir my uitgestaan het van die begin af, van die eerste deel af tot die vierde deel, is dat hierdie geestelike leiers nie God se stem kan hoor nie. En ek wil vandag vir alle Christene, of jy 'n gewone Christen is en of jy 'n geestelike leier van 'n kerk is, maak nie saak watter kerklike instansie jy is nie, dis baie baie belangrik om altyd God deel te maak van die besluite wat jy maak. My liewe broer en suster, as jy in hierdie diepere vlakke werk en jy werk met bevrydings, is jou direkte oorlog is die geestesriem, maar jou direkte vyand is Satan. En jy werk, om die waarheid te sê, by die hekke van die hel. Dis waar jy werk. En Satan en sy bose koninkryk is jou direkte vyand, jou direkte aanslag. En Satan kan deur enige manier, kan hy van mense gebruik maak, selfs jou geestelik aanval, maar ook vleeslik, deur enige persoon manifesteer, om jou natuurlik op die ou einde van die dag tot 'n val te bring. En ek wil vandag vir elke geestelike leier sê, wat vandag na hierdie woorde van my luister, jy kan nie hierdie werk doen as God jou nie opgeroep het nie. Ek wil dit wees, ek wil vir elke Christen kind wat vandag na my luister, jy kan nie daai tipe werk doen om geeste uit te dryf en 'n persoon verlos en vry te maak van satanisme en al daai dinge, as God jou nie opgeroep het nie. En punt nommer 2, as God jou nie opdrag gegee het nie, jy moet deur die stem van die Heilige Gees gelei word. Anders te wil ek vandag vir jou sê, is jy gedoem om tot 'n val te kom. Dis net 'n kwessie van tyd en jy sal tot 'n val kom. En ek wil vandag vir sê, wat Devilsdorp aan ons geopenbaar het, is hoe Satan eintlik na regte kat en muis kom speel het met van ons medebroers en susters, ons geestelike leiers hier buite. As ons kyk na Ria, persoonlik in my eie hart voel ek sy kan baie dankbaar wees dat sy nog lewe. En ja, dat baie mense het baie sleg daarvan afgekom. Mense het hulle lewens verloor. En dis hoe Satan werk. My liewe broer en suster, die woord sê niemand sal iets op aarde kan doen as dit uit die hemel uit aan hom gegee is of van haar gegee is nie. God gee jou die gesag en autoriteit. Hy roep jou op om met daai tipe dinge te kan werk, en om met daai dinge te kan werk, moet hy jou bemagtig om daai tipe werk te doen. En dis hoekom die stem van die Here so belangrik is, want op die einde van die dag moet jy by die wortel probleme van elke persoon se probleem kom. Op die einde van die dag gaan Satan kat en muis met jou speel. Baie van daai mense se optredes was maar net sy takke van groot wortelprobleme in hulle lewens, maar omdat
baie mense buite hulle gesag autoriteit gaan. Dit is wat outomaties gebeur omdat jy 'n Christen is, omdat jy die Heilige Gees van God ontvang, word jy oorywerig. Jy word oorgretig en jy wil dadelik die werk van die Here doen en jy wil die hele wêreld red as dit van jou afhang. Maar op die einde van die dag gaan alles nie net oor geloof nie. Dit gaan ook oor gehoorsaamheid. My skape sal die herder se stem kan hoor. Jy kan in jou hele lewe nie hierdie geestelike werk doen as God jou nie opgeroep het. En ek wil vandag vir jou sê, ek werk uit 8 jaar se ondervinding, werk ek met baie mense wat in die wêreld was, wat sondaar was, wat tot bekeering kom en hulle harte vir die Here gegee het, maar dit is waar dit in baie mense se lewens gestop het. Daar was nie sondebelydenis gewees nie, daar was nie bevryding gewees nie, en outomaties het Satan geestelike regte nog al die pad in daai persone se lewens. En ek wil vandag vir julle sê, dis hoekom jy, as jy kyk na 'n jong dame soos Michaela, ek wil vir julle sê, daai meisiekind het my hart aangeroer, maar ook haar moeder wat met soveel deernis en wysheid gepraat het, 'n groot Christen kind van die Here wat lief is vir die Here. Ek het haar moeder so jammer gekry deur hierdie produksie. Maar ek wil vandag vir sê, daar's Michaela, sy het ook 'n harde lewe in haar lewe gestap, moeilike lewe en groot foute aan haar lewe gemaak. En weet jy, sy het die Here ontmoet. Sy het die Here ontmoet en sy was passievol en oorywerig en sy het dadelik die woord begin verkondig en die goeie nuus vertel van Jesus Christus en sy koninkryk. Maar daar was iets kort. Sy het met 'n man gaan trou op die einde van die dag wat totaal en al 'n boeword aan sy vrugte geken. Dit was vir my duidelik dit het wolf en skaapklere gewees, maar outomaties dit wat hulle alles in betrokke begin raak, het was vir my duidelik dat sy daai tekort van om met die Here in haar gees, in haar hart te praat, dit is waar sy 'n tekortkoming gehad het, dat wie haar ook al na die Here toe gelei het, dit is waar bevryding inkom. En weet julle wat, jy moet siel en gees gesuiwer word van enige geestelike regte wat Satan oor jou lewe het, of het deur jou bloedlyne kom, of deur sondes in jou eie lewe, dis die Heilige Gees wat dit openbaar aan jou, terwyl daar geestelike regte is, dit is soos mure tussen jou en God, wat jy nie met God gaan kan praat nie. Dit is wat ek geonderskei het dadelik, dat sy passievol was, dat sy nie bang is om haar hande en haar voete vuil te maak vir die koninkryk van God nie. Dit kon ons almal sien, maar op die einde van die dag, baie Christene raak oorgretig, hulle raak oorywerig en hulle gaan doen en sê dinge in die naam van die Here sonder dat God hulle opdrag gegee het, en dis hoekom hulle outomaties tot 'n val gekom het. Nou, dit is hoe Satan deur snaakse maniere ook vir Michaela tot 'n val gebring het. En ja, as ons kyk na daai ander pastoor ook wat in die produksie genoem word, jy weet, in hierdie werk wat ons doen, sal Satan alles, as jy in hierdie diepere vlakke beweeg, wat jy direk by die hekke van die hel werk, wat jy direk met Satan en sy bose magte werk, wat jy werk met bevryding, wat jy werk met demone uit mense uitdryf, om daar waar die Here jou gebruik om beradings te doen en mense verlos en vry te maak van familie bloedlyn vloeke en al daai regte wat Satan oor mense se lewens, as jy in hierdie kanale werk, is daar een kernwoord wat uitstaan, wat totaal en al uitstaan van jou hele lewe, van jou hele menswaardigheid, van jou hele Christenskap, van jou roeping, is punt nommer 1, as God jou opgeroep het, sal hy jou bemagtig om daai werk te doen, maar wat uitstaan is een woord, en dit is gehoorsaamheid. My liewe broer en suster, die woord sê, as jy jouself nie kan verloon nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie. Nou daar waar jy jouself verloon is, dit is waar die eie ek afsterf. En dit is waar jy begin God in alles in jou lewe deel maak. Selfs ons ook, as ons in hierdie geestelike werk, of ons met satanisme werk, of jy werk met vrymeselary, of jy werk met enige ander bose okkulte sektes, wat daar ook al is, sondes hier buite, alles gaan oor een woord, en dis gehoorsaamheid. Ek wil vandag vir julle sê, in hierdie kanale, moet jy God deel maak van elke besluit wat jy maak. As mense jou bel, hulle wil 'n afspraak maak, hulle wil jou kom sien, dan kom jy terug en sê, weet jy wat, ek sal vir julle laat weet, ek gaan bid daaroor, gaan kyk wat die Heilige Gees vir my wys, en ek sal terugkom na jou toe. En ek wil vandag vir jou sê, niemand sal sy voete in my perseel in my huis sit, as God nie opdrag gegee het nie. Dat ek vir julle sê,
in my 7-8 jaar van ondervinding in die bevrydingswerk, is dat Satan deur snaakse mense probeer kom, om te probeer in jou perseel, in jou huis kom, dat hy deur, hy misbruik mense as vestings om sy vuil werk te doen, en dit is waar Romeine 7:20 'n absolute groot rol in hierdie woord wat ek nou sê, spreek, om dit te staaf en bevestig, as jy sonde doen wat jy nie wil doen nie, dan is dit die sonde in jou wat dit deur jou doen, so in vleeslike taal praat ons van sonde, maar in geestelike taal praat ons van Satan en sy bose magte, en dit is wat outomaties, hy kan mense, soos God kinder van hom, die Heilige Gees wat in jou lewe gebruik ten goede om mense na die koninkryk van God toe te lei, so kan Satan ook van mense gebruik maak, hulle misbruik as vestings om mense ook tot te val te bring, en natuurlik al die moorde, verkrachtings, al die slegte vrugte wat julle identificeer aan mense, korrupsie en diefstal wat mense steel en kinders betas en molesteer en vrouens verkrag en mense doodmaak en dwelms, dit is alles slegte vrugte en dit is alles as jy geestelik na persoon kyk, 'n boom word aan sy vrugte geken, en dit is wat, dit is die raad en wysheid wat ek vandag wil sê, is dat jy moet waaksaam wees, veral as jy in hierdie kanale werk, jy moet God deel maak van elke besluit wat jy maak, jy kan in jou hele lewe nie hierdie werk gaan doen, omdat Pietie of Sunny dit doen nie, jy kan hierdie werk dit doen, as God vir jou opdrag gee, so wat wil ek eintlik vir jou sê, as iemand jou bel, of jy pastoor is, of 'n dominee, of jy geestelike leier van 'n kerk, waar jy jouself ook al bevind, 'n profeet of 'n evangelis, as iemand jou bel, en daai persoon het hulp nodig, hy het berading nodig, of hy te soek in om nader aan die Here te kom, moet jy 'n verhouding met God hê, veral as jy in hierdie diepere geestelike vlakke werk, en jy moet daai persoon op hold kan sit, en sê, weet jy wat, ek kom terug na jou toe, as daai persoon 'n afspraak met jou wil maak, of hy wil na jou huis toe kom, of hy wil na jou kerk toe kom, of whatever, moet jy met die Here kan gaan praat, my liewe broer en suster, as iemand na my toe byvoorbeeld wil kom, gaan bid ek daaroor, en ek vra vir die Here, en partykeer wag ek, partykeer wag ek, tot die Here die opdrag vir my gee, en die Here sal vir my sê, daai mense kan na my toe kom, of daai persoon, ja of nee, en dis hoekom die Here weet, dat die Here gee nie vir my altyd duidelikheid, hoekom die Here dit nie toestaan of toelaat nie, maar die Here te doel in 'n rede, en dis hoekom as jy jou hand opsteek, en jy sê, ek is geroep deur die Here, ek is 'n kind van God, ek is iemand wat voorstap, en ek doen al hierdie type goed, moet alles in gehoorsaamheid geskied, jy moet jou opdrag van die Here afkry, klaar, dis hoekom, vertaal jy die woord sê, niemand sal iets op aarde doen, as dit nie die hemel het aan hom gee, jy moet, as God jou oproep vir 'n spesifieke doel of 'n bediening, sal hy jou bemagtig om die werk te kan doen, hy sal jou die gesag, die autoriteit gee, die gees van God wat binne jou lewe, om dit te kan doen, en dis hoekom die stem van God, my skape sal die herder se stem kan hoor, so belangrik is, om die Here deel te maak, as jy, mense in jou huis jou perseel toelaat, en God het jou nie opdrag gegee nie, en hulle kap jou dood, of hulle steek jou dood met messe, verstaan jy, het jy self daai keuses gemaak, want al is ons Christenkinder van die Here, het ons nog steeds 'n vrye wil en keuse, en dit is ook om ek altyd sê, in my bediening, in my leerstellings ook, wat ek maak, jy kan na 4 stemme luister, jy kan na jouself luister die eie ek, me, myself and I, jy kan luister na ander mense, dan kan jy natuurlijk luister na Satan, en jy kan luister na die stem van die Heilige Gees, en dis waar jy wil beweeg, in God se perfekte wee, wat jy, veral as jy geestelike leier is, of wat jy werk in die bevrydingskanale, dan moet jy met God kan praat, jy moet met hom 'n verhouding hê, wat God weet hoe lyk die dag van môre, hy weet hoe Satan deur watter kanale hy kom, om jou tot 'n val te bring, maar natuurlik, as die Here iemand stuur vir berading, bevryding, sal die Here jou ook lei in jou gees en jou hart, as God nie self daai persoon verlos en vrymaak, en hy gebruik jou om daai werk te doen, sal hy jou lei om by die wortelprobleme van daai persoon te kom, dit wat die wortelprobleem, partykeer is daar 'n klomp sytakke, maar dit is nie die wortelprobleem, jy wil by die wortelprobleem uitkom, en dit is hoekom die stem van die Here so belangrik is, en dit wat ek vandag vir julle wil sê, dis iets wat vir my uitgestaan het, in hierdie produksie van Devilsdorp, dat ongelukkig die geestelike leier wat daar gepraat het en opgetree het, nie na die stem van die Heilige Gees geluister het nie, dis hoekom Satan hulle tot te val gebring het, en dis hoekom Satan eintlik op die einde van die dag kat en muis met hulle gespeel het, en ja, ek wil regtig my innige simpatie toewens, vir al aan Makayla se ouers, hoe kan ek sê, almal wat geraak word, wat geliefdes verloor het, in hierdie tydperk, maar ek wil regtig
vir die produksiespan baie baie geluk wens en ek wil vandag vir elke geestelike leier motiveer en bemoedig en regtig daarop patent maak om die stem van die Heilige Gees in jou hart te gaan opsoek en seker te maak dat jy in gees, dat jy met God kan praat en die werk wat jy doen, dat jy wel deur God opgeroep het. My liewe broer en suster, dis so belangrik om hierdie werk te doen as God vir jou opdrag gee. Jy kan hierdie werk doen. Maak nie saak hoe lief jy vir God het. Maak nie saak of jy die Heilige Gees ontvang het nie. Ek sê vandag vir jy, jy kan hierdie werk nie doen as God jou nie opgeroep het, as jy nie met God 'n verhouding het nie, want jy gaan heel moontlik noord stap en eintlik wil God jou oë sê. Weet jy wat, omdat jy ongehoorsaam is, omdat jy nie luister na die stem van die Here nie, omdat jy miskien buite jou gesag autoriteit optree, kan Satan aanklagtes inbring in die troonkamer, hy gaan daai kanale gebruik om jou uit te haal, veral as jy in hierdie diepere vlakke in gees beweeg. En ek wil vandag vir julle sê, die geestelike wêreld is verskriklik baie, baie diep. As ons kyk na Cecilia, as ons kyk na elkie wat 'n rol daar gespeel het, aan die een kant weet ons, ons God is die skepper van hemel aarde, hy het alles en almal geskape. Maar ek wil vandag vir julle sê dat, of het waar is of nie, wat Cecilia sê, sy is 'n 42 generasie heks, wat ek wil, ek wil vandag vir jou sê, die Bybel leer vir ons in Psalms 51:7, ons word allemaal in sonde ingebore, en Exodus 20 vers 2 tot 6, sê die Here harte duidelik, hy straf tot in die derde en vierde geslag van die wat hom haat, maar hy betoon sy liefde tot aan die duisendste geslag van die wat hom lief het, baie van hulle is in sonde ingebore, en ek wil vandag vir sê, baie van hulle word geestelik blind en doof gemaak deur die God van hierdie wêreld, Satan en sy bose magte, baie van hulle is met 'n halwe waarheid bedien, met valse leerstellings en leermees, hulle het nooit die echte suiwer evangelie van Jesus Christus ontvang nie, en dit is ook om mense soos Cecilia en die ander persone wat saam met haar rol gespeel het, in sondes vasgevang is. Dis hoekom die woord ook sê, bo word aan sy vrugte geken, maar die woord sê ek in Johannes 8:34, as jy in sonde lewe, is jy 'n slaaf van die sonde. Verstaan, maar Johannes 8:36, eers as die seun van die mens jou vry gemaak het, sal jy werklik vry word. En dis hoekom ons kon die belaglikheid, die goed wat hulle voorgestaan het, wat hulle probeer doen het onder die naam van Jesus Christus, die woord sê, Satan kom soos 'n dief van die nag, soos 'n engel van die lig, soos 'n brilie op soek na iemand om te verslind en te verskeer. En dis hoekom as jy vandag jou hand opsteek en jy sê, ek is 'n Christen, ek is deel van 'n dominasie of 'n kerk instelling, ek is 'n Christen, ek steek my hand op, moet jy enige woord wat gespreek word of het deur my mond kom of het deur enige ander geestelike leier dominee of pastoor se mond kom, maak nie saak wie wat spreek nie, moet jy met God in jou kamer kan gaan praat en jy moet die Here kan vra, Here, dit wat Koert hier vir my leer of dit wat daai ou sê of daai Here, kom dit van jou af. Anders wil ek vandag vir jou sê, dis waar die grootste probleme in ons samelewing lê. Ja, dit is skokkend en skrikwekkend om te dink dat daar sulke mense in die samelewing is, maar ek wil vandag vir julle sê, daar's baie van hulle. Cecilia is net uitgevang. Verstaan jy, baie mense is miskien nie met satanisme en moord betrokke, maar hulle is besig met kinderpornografie of met molestasie of verkrachting van kinders en vrouens. Baie is besig met dwelms, baie besig met korrupsie en diefstal, baie is besig met okkulte. En dit wat ek vandag vir jou wil sê in sektes, dat die geesteswêreld is verskriklik baie, baie diep. En as jy vandag jou hand opsteek, jy sê ek is 'n Christen, wil ek vandag vir jou sê, moet in jou gees, in jou hart, moet jy met God 'n verhouding kan hê. En miskien is jy een van daai Christene wat tot bekering kom, het God het jou nade geroep na hom toe, jy kan voel jy is Heilige Gees vervuld. Maar weet jy wat, jy het nooit bevryding ontvang, jy het nooit sondebeleis gedoen, jy weet jy hoe skokkend is dit hier buiten om voor mense te sit, en mense weet partij dan hier wat is sonde nie, want niemand leer het vir hulle nie, dit is skokkend, en dit waar die grootste probleem lê, as ons kyk na, byvoorbeeld Michaela, sy die vrugte gedra van 'n kind van God, sy tot bekering kom, sy het haar lewe vir die Here gee, en die Here het haar gedraai, die Here het haar nader na hom toe getrek, maar weet jy wat, daar was geestelike deure in haar lewe oop, en daai geestelike regte het veroorsaak op die einde van die dag, dat sy haar lewe op so
disrespectful manier haar lewe moes verloor. Dis hoe Satan werk. Vertel jy dit? Dit gaan nie oor of jy lief is. Ek vra nie of jy nie lief is vir die Here of ek sê nie jy het nie die Heilige Gees ontvang nie, maar dit gaan oor die diepere geestelike goed is. Het jy bevryding ontvang? Is alle geestelike regte oor jou lewe gebreek of het dit deur jouself of deur jou bloedlyne kom? Dit is wat belangrik is. Sulke die meeste sulke goed gebeur nie in ons kerke nie. En dit wat ek vandag vir julle sê, die geestelike wêreld is verskriklik diep. En hierdie terugvoering wat ek gee oor Devilsdorp, al is dit net vir elke persoon wat voor in 'n kerk staan, 'n dominee, pastoor, geestelike leier, profeet, evangelis, wat jy jouself ook al noem, jy moet met God 'n verhouding kan hê. Dit het vir my uitgestaan in hierdie produksie, dat vir al die geestelike leiers wat direkte verteenwoordigers van God se koninkryk was, heel duidelik nie God se stem kon gehoor het nie. Dis hoekom hulle op die einde van die dag opgeëindig het, waar hulle opgeëindig het. Ek persoonlik, Ria kan baie bly wees, sy lewe nog. Op die einde van die dag het sy is onder 'n ander naam en sy waar sy ook al bly vandag, maar ek wil vandag vir julle sê, ja, in vlees kan jy miskien seker wegkruip, maar in gees is jy in elk geval oop vir die gees, dis Rianum, so bose magte en demone sal in elk geval haar kan aanval. En dis hoekom dit so belangrik is om in geloof en gehoorsaamheid. Jy wil vrug en seën op jou werk sien. En al hoe dit gebeur het wanneer jy gehoorsaam is aan God se stem. En ja, ek het ook al baie mense bevry. En baie mense was nie opreg en eerlik van die begin af nie. Dan sal daar nie vrug en seën wees nie, maar dit help jy slaan jouself met klippe omdat ander mense nie die geleentheid wat na hulle kant toe kom aangryp en nog steeds op die einde van die dag in daai sonde verhard. Jy kan nie help daarvoor nie. Jy moet net jou werk doen soos die Here vir jou sê en op die einde vir die dag sal God die res doen en dis al wat saak maak. Dit is maar dit is my deel wat ek graag vandag op hierdie tafel wil sit, dat ek elke Christelike geestelike leier wil bemoedig, dat julle sal sterk staan, veral in hierdie bose tyd. Hier's lelike goed hier buite aan die gang, veral astrale projekties, die diepere vlakke van okkultus, en ek wil vandag vir jou sê, jy kan nie, daar's nie manier wat jy hierdie werk kan doen, as jy nie God se stem binne jou gees, binne jou hart kan ontvang, kan hoor nie. Jy moet jou gesag autoriteit van God ontvang. Jy moet met God kan praat oggend en aand. Jy moet God kan deel maak van die besluite wat jy maak. As jy iemand na jou huis toe toelaat of vir iemand 'n afspraak maak, kom na my kerk toe, moet jy klaar by God gebid het en gehoor het. Here, is dit reg? Here, kan ek daai persoon bedien as hy welkom by my huis of by my perseel of whatever, want jy moet weet dat God vir jou die opdrag gee en God sal jou lei, jou sal versterk om die oorwinning en deurbraak oor daai vyand te kan kry. Maar as die Here vir jou sê, jy laat daai mense in jou erf toe nie, dan moet jy weet, daar's 'n doel en 'n rede. God praat nie altyd, hy gee nie altyd die redes, maar ek kan vandag vir jou sê, daar was tog tye in my bediening wat die Here vir my gewys het, as ek daai verkeerde keuses gemaak het, sou ek baie sleg tweede gekom het, as ek nie nog my lewe ook sou verloor het nie. En dis hoekom ek het, dis iets wat my opgeval het, wat ek graag vandag met elke geestelike leier, elke pastoor en dominee, profeet en apostel, evangelis, wat jy jouself ook al noem, wat jy ook al van die Here af ontvang het, waar jy jouself ook al bedien, jy moet deur die stem van die Heilige Gees gelei word, anders te sal jou lewe vasbrand, jy sal tot 'n val kom, Satan sal jou tot 'n val bring, en dis baie belangrik, hoe toets jy die stem van God binne jou gees, binne jou hart, praat met God in gees, vraag vir God in gees, vraag in gees, moet jy 'n antwoord kan terug ontvang, en baie belangrik, Deuteronomium 18 vers 20 tot 22 sê die Here ook dat, verstaan jy, as jy in die naam van die Here gepraat het en God het jou nie opgeroep en 2 of 3 gesê het dit gestaaf en bevestig, het hulle jou doodgegooi met klippe. Dis 'n sonde wat tot die dood toe lei as jy in die naam van die Here praat en optree en God het jou nie opdrag gegee nie. Maar hoe weet jy dat jy 'n kind van die Here is, dat jy die regte stem hoor, as die Here in jou gees, in jou hart vir jou openbaar wat jy moet doen en alles werk 100% uit soos die Here vir jou sê, dan weet jy jy luister na die regte stem van die Here. Baie belangrik, ons Christene sal moet sterk staan, dit is realiteit hier buitekant en dit word al erger en erger, die geestelike wêreld is baie diep en op die einde van die dag, Satan speel kat en muis met ons Christene, dit is wat ons in hierdie produksie gesien het, dit is vir my altyd of die televisie die mense die Satan soveel eer en erkenning wil gee en hom altyd so massief en groot maak, hy is so wreed en niks kan teen sy krag staan, dat ek vir julle sê, ek het al baie bevrydings in my lewe gedoen, niks maar niks
kan teen die krag van die Heilige Gees opstaan in noord, oos, suid, wes, daar is geen limiete in die krag van die allerheilige God, ons God nie, die bose magte, dis ook om die woord sê in Jakobus 2:19, glo julle daar is net een God, die bose magte gloot ook en hulle sidder van angs, en dit wat ek vandag vir elke Christen kind van God wil sê, wat vandag na my luister, daar kom tye in jou lewe wat jy die hoe kan ek sê, daar waar die plaat warm word, moet jy kan staan vir jou geloof, en 1 Korintiërs 4:20, God se koninkryk is nie 'n koninkryk van praat nie, maar van krag, jy moet God kan ken in al jou wie, hy moet in en om jou lewe, hy moet deur jou spreek, hy moet die gedagtes in jou hart lê, hy moet die praat wat deur jou doen, maar hy moet met gesag, autoriteit en volle gehoorsaamheid kan optree, alles gaan nie net oor geloof nie, dit gaan oor gehoorsaamheid, om na God se stem te luister, en sy perfekte weet te wandel, ja, daar is gate wat gegrou word, en tou wat gespan word om jou, vir alles jy vir 'n spesifieke doel en roeping opgeroep is, wat jou tot 'n fabelbeer lei, maar God sal jou waarskien, hy sal jou tig en vermaan, hy sal jou terughou, hy sal vir jou sê, staan terug, wees stil, daar's 'n doel, daar's 'n rede, en dit wat ek vandag vir elkeen, dis tyd dat ons Christene net vir 'n slag in ons lewens bietjie handpriek optrek, en begin ophou kerk speel, koffie drink en koek susters eet, en begin die aangesig en die krag van God opsoek, en God toelaat, om te begin in ons gees en ons hart te spreek en optree, want eintlik wat hierdie Devilsdorp vir ons kom wys het, is hoe aan die slaap ons gevang word, en dat baie van ons steek ons hande op en ons sê ons is Christene, maar ons het absoluut geen verhouding, 'n gemeenskaplike verhouding met die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, en dit is wat Satan so gevaarlik maak, hy weet dat daar waar ons met die halwe waarheid bedien word, daar waar ons ja en amen op alles en kerk speel dag vir dag, wat ons nie begin vra oor waar ons onsself bevind in hierdie land, in hierdie wêreld nie, dit is daar waar hy dit geniet, en dis hoekom my so partytjie, as ons kyk na ons land, as ons kyk na ons omstandighede, my liewe broer en suster, kyk net na hierdie virus, kyk vandag net na hierdie virus, hy tref almal, of jy 'n Christen is, of jy 'n Satanis is, of jy witbrein of swart is, of jy Afrikaans, Engels, of Soto, Zulu praat, of jy in Suid-Afrika bly, Amerika, Engeland, Australië, Nieu-Seeland, verstaan jy, hierdie ding tref almal, niemand, maar niemand word gevry waar nie, en dis hoekom ons moet begin kyk, kyk na die wêreld hier buite, kyk na Suid-Afrika, daar is nie 'n verskil tussen wêreld en hemelse mense nie, daar is nie verskil nie, almal van ons doen dieselfde ding, almal van ons loop die pad soos 'n donkie, soos skape agter een, vertel jy ons loop en dit is asof ons nie verskillend is, die hemelse mense lyk soos wêreldse mense, dis hoe ons lewe, en ons geloof is doodgepreek, doodgepraat, ons geloof is afgewater, daar is geen krag, en dit wat ons spreek, kyk hoeveel Christene gaan oorlede, in hospitale, en dit wat ek vandag vir jou wil sê, ons sal moet begin vra, elkeen van ons sal moet kyk, en begin vra, oor waar ons onsself bevind, maar ook as ons kyk na die type dokumentêr, net Satan aan ons allemaal kom wys, hoe speel hy kat en muis met die Christene, en dis hoekom, ek maak hierdie terugvoering, maak ek vir elke geestelike leier, of jy 'n vrou of 'n man is, of jy wat jy ook al is, jy kan pin nommer 1, kan jy hierdie werk nie doen as God jou nie opgeroep het, die pin nommer 2, kan jy hierdie werk nie doen as God vir jou opdrag gee nie, en pin nommer 3, doen jy absoluut niks as God jou nie, as God jou nie opdrag gee, jy moet God kan deel maak van jou besluit, anders is jy gedoem om tot die val te kom, is net 'n kwestie van tyd, en dit wat ek vandag vir jou sê, pas op om na mense te luister, Satan kan deur enige persoon manifesteer, jy luister na een stem hier buite, en dit is die stem van die Heilige Gees, en jy toets die woord met die woord in jou hart, en jy wil God deel maak, jy wil hom verheerlik, deur elke tree wat jy gee, elke woord wat jy spreek, wil jy God verheerlik, deur geloof en gehoorsaamheid, ek wil regtig almal weer eens geluk wens, vir 'n fantastiese produksie, en dat ek vir julle sê, Makayla se maat, my hart geraak, en ek het soveel deernis vir daai vrou, en die wysheid wat sy mee gespreek het, en die seer en die pyn wat sy gedra het, en elke rolspeler in die polisie, en prys die Here vir 'n fantastiese produksie, ek wil hom ook vir julle sê vandag, gaan op jou knie, bid vir mense soos Cecilia, bid vir die ander persone wat deel vorm van daai groep, want die woord sê, ons moet ons vyande lief hê soos onsself, seën die wat jou vervloek, bid vir die wat jou vervolg, my liewe broer en suster, volgens Efesiërs 6:12 en 2 Korintiërs 10:3-5,
lewe ons in vleeslike liggame, maar ons beklei nie met aardse wapens nie. Vertaal jou wap, jou vyand is nie teen vlees en bloed, maar teen elke bose mag in die lig. Ons kyk na hulle doen en late, wat 'n boom word aan sy vrugte geken. Hulle het onder die vaandel van Christendom, onder die naam van Jesus Christus, het hulle groot skare kom berok in die buite. En Satan het eintlik hulle misbruik as vestings om sy vuil werk te doen. En dis hoe hy kom, dis hoe hy werk. Nou op die einde van die dag, as ons deur God se oë na hierdie wêreld kyk, as hy nog steeds die skepper van hemel en aarde, soos hy vir ons lief is, het hy ook vir hulle lief. Maar op die einde van die dag, as jy geestelik daarna kyk, is daar 'n probleem aan hulle vrugte. Dis my teken wat vir my rooi ligte wys, daar's 'n probleem met hulle, daar's 'n probleem in hulle siel en gees. Dis Satan wat hulle misbruik as vestings om sy vuil werk te doen. En dit is waar die probleem lê. Ons moet bid vir die val van die vyand en almal van hulle se lewens en dat hulle siele gered sal word in Jesus Christus se naam en laat God se perfekte wil in hulle lewens sal geskied. Nie Satan se wil nie, nie my wil nie, nie jou wil of een van hulle se wil nie, maar laat God se perfekte wil in hulle lewens geskied. En dis wat baie, baie belangrik is. Soos ek sê, jy moet na God se stem kan luister, jy moet weet waar die wortelprobleme in hulle lewe lê. En hulle het miskien moord gepleeg, hulle het miskien betrokke geraak by okkulte, maar jy's miskien oneerlik met jou betaal van jou belastings. Jy steel miskien of jy is besig aan geldwasery of jy is ontrou of jy kyk pornografie. Ons almal het swakhede, almal van ons het foute. Die woord sê daar's net een wat goed is en dis die Vader wat in die hemel is. Maar die woord sê geseënd is die wat besef hoe afhanklik hulle van God af is. En dis wat ek vandag vir jou sê, daar is vir hulle uitkoms. Johannes 8:36 sê die woord, eer van die seun van die mens jou vrygemaak het, sal jy werklik vry wees. Daar's vir hulle uitkoms. Die Here kan in hulle harte werk. Ek het soveel deernis vir daai kinders wat in 'n moeilike huis groot geword het. Marina, jy kan sien dat die basis, die fondamente van Christendom in die woord en die evangelie, daai balans van 'n goeie huisgesin en geloof was nie daar gewees nie. Die kinders het op die einde van die dag die prys daarvoor betaal. Mag die Here hulle genadig wees. Mag God barmhartigheid toon. Die woord sê God is ryk aan barmhartigheid, grootte genade en niks maar niks kan ons van die liefde van God skei nie. My liewe broer en suster, dis hoe Satan werk. En dis hoekom die Here vir ons kom leer dat 'n boom word aan sy vrugte geken. Jy is of koud of warm of jy is lou. Jy kan kyk in wat dit stoel jy sit. En dit is waar jy onder. Dit is hoe jy 'n persoon, veral ons wat in hierdie geestelike wêreld, dit is hoe ek 'n persoon onderskei. Kyk hoe hy lewe, hoe hy praat, hoe hy ander mense natuurlik hanteer. Maar baie belangrik, die Heilige Gees praat uit twee monde uit. As jy dan in die naam van Christendom, onder die vaandel van Christendom, in die naam van Jesus wil praat en optree, ons is tog deel van die een liggaam van Christus. Die Heilige Gees praat uit twee monde uit. Jy moet die woord kan toets met die woord. Om 'n Christen te wees is nie 'n one man show nie. Soos ek altyd sê, die hand kan nie die voet verwerp en die oor ook nie die neus nie. In 1 Korintiërs 12:26 as een dit lei almal saam. Selfs Cecilia het 'n baie, baie moeilike lewe gehad fisies. In haar eie, maar ons praat hier van bloedlyne nie, en dit is wat belangrik is, voor hy hou, die oordeelstraf en vergelding kom God toe, kom nie een van ons toe nie, en dis hoekom ons moet praat met wysheid, moet optree met wysheid. Maar ja, hierdie produksie het net vir ons allemaal kom wys, dat Satan kat en muis speel. Hy is so gemaklik, dat hy tot van God se soldate, Christenkinders van die Here kom uithaal, het 'n bespotting van hulle gemaak, het soveel seer en ongemak veroorsaak het, maar dit is die tye waarin ons lewe. En dis hoekom ek vandag my raad aan elke Christenkind van God, bekeer, draai terug na die Here toe, erken, bely en distansieer van alle sondes in jou lewe, gaan vir bevryding, dat jy verlos en vry kan kom, siel en gees, soos 2 Korintiërs 7 vers 1 ons leer, jy moet geestelik en vleeslik gesuiwer kan word, sodat God jou skoon was met die bloed van die lam, die die krag van die Heilige Gees verlos en vry maak van enige regte van sonde wat in jou lewe is, en dat jy vorentoe kan beweeg sonder enige luggage of baggage op jou skouers, sonder enige rotse en klippe in jou hart, dat jy vorentoe kan beweeg en dat jy die belangrikste van alles, 'n verhouding met 'n lewendige, almagtige, allerheilige, alomteenwoordige God kan hê. Nou liewe broer en suster, ek sê altyd, as jy nie met God kan praat nie, kan jy net sê waar vir jou klip gaan kry in die tuin, was hom skoon, sit hom in jou sitkamer en bid en dien daai klip ook, want hy praat nie terug met jou nie. Sorg dat jou lewe elke dag reg is. Soek allereerst die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word. En dis belangrik dat baie mense vra, maar hoe kan 'n mens soos Mikaela profeteer en praat in die naam van die Here en so fantastiese
hoe kan ek sê, boodskap bring na buiten toe, uit die Bybel uitspreek, en daar gebeur noodlot tref haar, soos wat met haar gebeur het, en dis automaties waar Satan geestelike regte gehad het, God is 'n regverdige God, hy het nie wit broodjies nie, hy is nie aanneme van 'n persoon nie, hy sal definitief vir jou kan kies, omdat jy sê jy's 'n Christen nie, ons moet die Bybel kan getrou, gehoorsaam, onvoorwaardelik, sonder enige compromises, moet ons die woord kan gehoorsaam, dis vir die Here verskriklik belangrik. Baie dankie vir almal. Dankie dat ek hierdie inset kan lewer op 'n fantastiese produksie. Mag almal geseend wees. Verspoedig vrede word vir almal toegewens. En mag hierdie saadkorrel wat in die hart van elkeen van julle geval het, mag die Here dit bewaar, beskerm, kunsmis en water gooi in daai lande in oes as die saad ryp is. Dis my gebed vir oggend in Jesus Christus se naam. Ek prys die Here daarvoor. Amen.